Welkom terug. Ons bring jou gou op hoogte oor nuus uit die ANC-kringe. Die ANC het steeds nog nie amptelik teen Batabile Dlamini opgetree nie. Sy is die president van die ANC se vroueliga en is onlangs aan myneed skuldig bevind. Terwyl die Dlamini drama woed, is die voormalige burgemeester van eThekwini, Zandile Gumede, die naweek as ANC-voorsitter van die eThekwini-streek in KwaZulu-Natal verkies. eThekwini is 'n baie groot streek en veral belangrik in die aanloop tot die ANC se provinsiale kongres in KwaZulu-Natal. Gumede en haar mede-beskuldigdes staan gesamentlik op 2786 aanklagte tereg, wat met tenderbedrog van meer as 320 miljoen rand verband hou. Volgens die ANC se partyreëls moet enigiemand wat van 'n misdaad aangekla word, dadelik op sy staan. Gumede se ondersteuners het hulle duidelik nie aan die reëls gesteur nie en wou Gumede weer in 'n leierskapsrol in die party sien. Gumede se verkiesing word wyd beskou as 'n oorwinning vir die ANC se sogenaamde RET-faksie. Kommentator sê daar word 'n duidelike boodskap gestuur dat Ramaphosa se skoonmaakveldtog nie almal se goedkeuring wegdra nie. Verder word berig dat die voormalige minister van gesondheid, Dr soveel, Mkhize, hom deesdae as presidentskandidaat vir die RET-faksie posisioneer. Daar hang natuurlik self 'n korrupsiewolk bo Mkhize se kop na die Digital Vibe skandaal. Mkhize het die naweek ook Gumede se ondersteuners voor haar verkiesing toegespreek. Twee ander leiersposte is ook onlangs in die KwaZulu-Natalse ANC gevul deur mense wat Mkhize goedgesind is. 'n Ander kandidaat wie se naam genoem word as presidentskandidaat vir die RET-faksie is die minister van toerisme, Lindiwe Sisulu. Carien du Plessis en Dr Theuns Eloff is steeds hier by my. Carien, so 'n groot probleem is Gumede se verkiesing vir Ramaphosa. Wel, ek dink dit is 'n probleem in die sin van dat sy moes wat noem dit in Afrikaans, die step aside rule, dat sy nie in 'n posisie mag beklee nie, want sy het charges teen haar. Maar ek dink dat is 'n groot probleem, in dat die takke self, ek was effens verbaas om te sien hoe groot die rebelle en die takke is teen die step aside reël. En ek wonder of Ramaphosa se ouens type van 'n houvas gehad het daarop. Want Ysma Gashuli, die faksie sê altyd hulle sterk in die takke en hulle sal die takke mobiliseer. En as daar 'n grotere rebellie is in die takke teen hierdie step aside reël, is dit baie sleg vir Ramaphosa self, vir sy faksie en ook vir sy ambisie om die ANC te vernuwe, om van korrupsie ontslae te raak. Maar ja, so ek dink in daai opsig en in taktiek, maar ek dink ook in beginsel dat Ramaphosa praat altyd van 'n skoon leierskap, die ANC, ons het onder Zuma gesien, die kiesers hou nie van 'n korrupte ANC nie, die ANC het stemme verloor. So as hulle nie hulle korrupte beeld kan afskud nie, gaan ons dalk nie meer van 'n ANC-president praat, selfs in 2024 nie. Maar praat jy van takke net in KwaZulu-Natal of is dit 'n landswye verskynsel? Wel, Mpumalanga, ons het gesien 'n week gelede in Mpumalanga, Mandla Msibi wat verkies is. En ek het gehoor, daar is mense wat al die maar hy is van moord aangekla en hy het toe wel besluit om op sy te staan. Ja, maar hy is nog steeds tesourier. Die takke, die lede het dit geweet. Ja, die lede het geweet. So ja, dit was in KwaZulu-Natal, eThekwini is die grootste streek. Dit hang af. Ons moet nou nog sien, daar gaan konferensies kom in die ander provinsies ook. Dit hang af hoe goed die ander provinsies mobiliseer. En dan sal ons sien hoe groot die rebellie is teen hierdie step aside ding. Maar KwaZulu-Natal is groot. Ek dink die ding wat die Ramaphosa se ondersteuners vir my sê, is dat ten minste KwaZulu-Natal nie verenig nie. So KwaZulu-Natal, ek dink, is omtrent tussen 2 en 4 faksies verdeel. So teen die tyd dat hulle by die ANC se konferensie is en hulle stem nie in een blok nie, dan sal dit, ek dink dan sal Ramaphosa nie iets hê om bekommerd te wees oor nie. Want KwaZulu-Natal is gewoonlik die ANC se grootste provinsie. So teens Batabile Dlamini, Zandile Gumede is simptoom van dieselfde siekte binne die ANC wat president Ramaphosa skynbaar wil uitroei. Hoe vaar hy daarin? Kyk, laat ek miskien net sê, ek dink hierdie hele Gumede ding is in enerzijds 'n oorsig. Dit is 'n skuivergat wat hulle gesien het, want die op sy staan reël het nie gesê jy mag nie voorgestel en verskuif word nie, net gesê
as jy aangeklaag word, moet jy dit doen. En natuurlik in wat die Bile Dlamini se geval word gesê, maar by vorige ouens, as jy boete betaal het, of jy was in die tronk, dan kan jy nou weer dien. Soos met Tony en Genie. So hulle gebruik dit om te sê, maar kameraad Tony en Genie het dit goed doen, dan moet kameraad wat die Bile dit ook moet doen. Die grote prentjie vir my, aansluitende by Carien, is ek is steeds een van die ouens wat dink dat daar nie regtig iemand is wat president Ramaphosa sal wen as die kandidaat nie. Ek dink nie Mkhize of Sisulu is regtig sterk genoeg nie. Ek dink die probleem vir Ramaphosa kom daarin as hy weer 2 of 3 en soos die Engelse sê, even forbid 4 van die RET-faksie of dan nie Cyril ondersteuners op die top 6 kry nie. Dis problematies, want dit beteken, dit gaan weer sy hande en voete afkap tot 2024. Nou, daar is allerlei interessante scenario's waar allemaal praat, wat sal gebeur, maar ek dink, dis hier op die medium termijn die grote probleem, dat hy hoop, hy kan een verenigde top 6 kry en voortgaan met wat hy versigtig begin doen het in term van hervormings. Maar as dit gaan gebeur, so ek dink die geveg is aan, ek dink daar is verskillende provincies wat verskillende reageer, ek dink die gevaarprovincies is waarskynlik Mpumalanga steeds, KwaZulu-Natal, die Vrystaat en Noordwes. Dis maar waar die ou Premierliga gewerk. Ek dink die Noordkaap het al reeds ondersteuning gegee, die Ooskaap, Gauteng en Limpopo. Die probleem is net dat Mpumalanga en KwaZulu-Natal saam het meer ondersteuners amper as die res van die ANC. Nou of daai, ek sê ondersteuners takke, lede, of hulle allemaal lede is, is natuurlijk een ander ding. So die audit van die takke sal gedoen word, maar ek weet nie of hulle genoeg tyd het om dit te doen, en of die interne mense dit wil doen nie. Hulle gaan een audit moet doen. Ek denk wat interessant gaan wees, jy raak een interessante punt aan, is wat er provincies die grootste gaan wees in hierdie, want het verander. Mpumalanga was altyd, ek onthou, derde of vierde grootste gewees. En skielik, ek denk met 2017 was het die tweede grootste provincie, toe dit soos groter is die Ooskaap. So dit hang af hoeveel werk die leiers gedoen het in die verskillende provincie om mense te werf. Of knoeiwerk. Maar die selde ding. Maar in Limpopo bijvoorbeeld, ek dink het iemand so jaar of twee terug gesê, Limpopo het vreselijk gegroei. En Limpopo is waar Ramaphosa hoop om sy grootste steen, dis sy thuisprovincie. So Limpopo kan ook die tweede grootste wees, wat goeie nie sal wees vir Ramaphosa. En Gauteng hoor neer te. Ja, en het hang ook af wie die oude doen van die takke. Ek meen, hulle kan dalk sê, oor nie, ons skrap hier die takke, hulle is onredelijk, weet, of hulle spooklede. Ek wil net terugkom na Zweli Mkhize, Carien. So, Theuns dink nie, hy staan een kans nie, maar dink Zweli Mkhize self, dat hy een kans staan om vir Ramaphosa te ontroon? Ek dink nie so nie. Ek dink, kyk, I mean, Lindiwe Sisulu het bijvoorbeeld gedoen in 2017. Sy het gestaan vir president, tot op die laaste, toe sê sy, ok, ek sal as adjunkt president saam met Ramaphosa gaan. So jy skiet, jy mik hoog, en dan kan jy so bykie laar tref op die ouwe. En toe drop hy haar Ramaphosa. Ja, sy is nou nog kwaad daar oor, het my nou die dag gesê, sy het baie kwaad daar aan. En ek denk, sy sal ook tegen Ramaphosa probeer staan, net om half spiteful te wees, net om een punt te maak, soos wat Galema Motlanthe gedoen het in 2012, toe hy een punt wil maak tegen Zuma. So ek denk, as Willie Mkhize een punt wil maak, sal hy daar tegen Ramaphosa staan, maar ek denk, hy sal daar vir adjunkt president gaan. Maar kan ek net sê, hy mag aangekla word vir die einde van die jaar. Ek denk persoonlijk, as hy sterke saak tegen hom, as hy is tegen Mkhize. So as hy aangekla word, sy uit, kan hy nie staan. Nee, hy is nie noodwendig uit, nie. As hy krimineel aangekla word, moet hy op sy staan. Wel, het die partij 100% uitstuit sal oor die reel. Ja, maar dis wat het sê, sy gaan, jy weet, verstaan jy, dit hange wat die reel gaan sê tegen die tyd. Ek denk die takke, want ek weet, die Zuma-faksie, die faksie tegen Ramaphosa, hulle wil een nationale, wat is het, NGC, wat nationale algemene vergadering. En ek denk, hulle wil die reel verander. Hulle gaan die tyd hee om een te hee. Die Ramaphosa gaan sê, ons die tyd nie, weet, het gaan weer COVID wees. So ek denk, die grootste probleem met Mkhize is, dat het mag wees dat hy aangekla weer is voor die tyd. Ek sê nie Ramaphosa sal het fabriceer nie, maar soos wat mense hoor, die speciale onderzoek eenheid het nou toestemming gekry om na meer maatskappye te kyk. En die ouwens wat hier oor geskryf het, die journaliste, sê net, het net vir my gesê, hy is in. Ja, nog baie om te optuig. Theuns, Carien, baie dankie.